En action. Oh, morgen, baie welkom vanochtend. Ons het vanochtend een baie speciale gast. Dit is die hond Dila. Hallo Dila. Ek en Dila gaan vanochtend met julle kom gesels oor hoe om 'n waghond voor jou mond te hou. Dila, wat denk jy daaroor? Jy het gesê jy gaan gesels. Kom, jy moet gesels. Dila, jy moet... Nee, ons het weer weet, ons gaan het weer doen. Ay, dit werk, okay. Dit werk niet. And action. Baie welkom vanochtend hier so julle. Ons het vanochtend een baie speciale gast. Dit is Dila die hond. Dila, sê hallo vir die mense. Sê hallo vir die kinders. Hallo, sê hallo vir die... Dit werk nie so lekker nie, op kost nog een laaste keer, is dit laaste keer, okay. And action. Baie welkom vanochtend hier so, en ons het vanochtend een baie oulike fluffy speciale gas, nie vir julle. Dit is Dila, Dila die hond, welkom. Welkom, ek en Dila gaan gesels vandag met julle. Jy moet naar die camera kyk, Dila. Dila, jy moet naar die camera, jy moet kyk naar die camera, kyk, nee, die camera, nee. Ons was nog staan te gesels oor, ai, dit lijk jy so lekker met Michelle. Michelle, ek sukkel met hierdie patroonsommie, so, specifiek hierdie ene, hierdie... Moes jy nie dit al geleer, jy moet hierdie goed weet, man. Dit is al eerste kwartaal so goed, jou freaking popel. Wat is dit? Jy is die popo hier, jy hoef nie so lelik te wees, he. Ja, maar jy moet nie goed ken. Wat bedoel jy? Hallo, jylle is rarig, jylle is bezig om die hele story hier so te reunie, en hier so ons te doen, die kinders verduidelik van... Straai jylle? Nee, ja. Marina, worry, wacht. Ek denk, stop die bus net hier so. Ek denk, ek het een beter idee van wacht, want vir jou mond sit. So kom, ons stop die ding nou net eers hier. Oké, so, wat precies gaan hier so aan, vertel my? Hy kom met die som aan, wat hulle laas kwartaal gedoen het, en hy weet nie wat aan gaan. Wel, die hulle weet nie dat hierdie soos een uitdaging sal... Wow, woorde, nee, julle kan nie so praat nie, julle staan een verkeerde voorbeeld vir die kinders, daar buiten. Ek denk, dit is een baie goeie deel dat ons vandag praat, hoe om een waghond voor jou mond te hou, waar denk julle? Nee, Colin, nee, ons gaan nie hond vir ons, dis nie, moet nie jou hond vir jou mond gaan sit nie, dis glad nie wel van die straat, dit gaan in die woorde wat ons sê, vooral nou, dis op die tyd sal ons standeer, met ons ginslinge booties en sissies, ja, so, ek denk ons het leer om vooral nou te kyk, dat ons mooi woorde sê, of die regte woorde sê, woorde wat nie seer maak nie, so ek het afgekom op een vreselike oulike vers, Kishal, vers, vir ons, Oké, is dit eerst in die streke 16 vers 24, wat sê Corneille, sê vir ons, wat sê hy? Oké, streke, wat is my brille? Ah, ek nie my brille. Nee, sonder brille is oké. Streke 16 vers 24, sit een wacht voor my mond, Heere. Hou toch wacht voor wat ek sê. Verstaan jy, so, Heere, help my om te kyk na wat ek sê. Ek wil nie hierdie tyd dinge sê, wat ek nie moet sê nie, want dit kan mense seer maak. So dit is so belangrijk, sê nie dit saan. So ons gaan mooi kyk, niemand is een pisang nie, niemand is een hoeder nie, ons gaan ons somme doen, ons gaan help, ons gaan saam werk, want dit is belangrijk, sê jylle saam. Oké, so om dit nou mooi alles saam te vat, het ek op die volgende vers afgekom, wat my vreselik baie oulik is. Rochelle, volgende vers. Oké, die vers is Psalm 141 vers 3. Aangename woorde is jenning. Aangename, het julle jenning in die huis? Jenning is baie lekker. Het is gezond, dit is baie lekker. Stroop is beter. Jenning is gezonder. Aangename woorde is jenning. Soet en geneeskrachtig vir die mens. Dit is goed vir jou. So as jy goeie woorde sê, en goeie woorde blij sê, dan maak het iemand sy hart blij, en hy voel goed, en daar is vrede in die huis vir ma en pa. Dit is een baie goeie ding. So, Konijn, Michelle, so ons gaan in hierdie tyd goed oor die weg kom, ons gaan mooie woorde vir mekaar sê, dat jy een voorbeeld wat jy vir ons kan stel. Ek is lief vir jou, Michelle! Ek is lief vir jou! En ons bedoel dit nou, ons bedoel dit. So, onthou, ons het een waghond, waghond vir jou mond? Nee, los jy hond. Waghond vir jou mond,
pas op wat jy sê, kyk wat jy sê, en hou die vrede in die huis, en ons sien julle weer volgende keer. Bye! Bye.